Dankie Here dat ek net kan weet dat deur gebed daar koneksie in my hart hier op aarde is met U in die hemel. En dat hemel en aarde by mekaar kom in my gebed voor U. Here, dat daar 'n oop hemel is, 'n direkte lyn oop deur gebed volgens U woord. Ek loof U daarvoor, Vader. Dankie Here dat dit kontinue is, dat dit nie 'n religieuse wet is nie, Here, maar dat ek enige tyd initiatief kan neem om tot U te nader, enige tyd die initiatief kan neem om net met U te praat en te weet, maar U hoor my. U hoor my. Dankie dat ek daar initiatief kan neem, Here, om dit wat in my hart is voor U te bring, initiatief om in enige situasie net vir U te verklaar hoe wonderlik U is. Tot U dit te verklaar. Dankie Heilige Gees dat U enige tyd tot my die initiatief neem om vir my net te sê, nou is dit tyd om te bid. Dankie Heilige Gees dat U my baie keer net in fokus bring om in my die begeerte te sit om tot my Vader te sê, tot my Vader te praat, tot my Vader uit te reik in gebed en tot Jesus. Dankie Heilige Gees dat U dit vir my losmaak, die initiatief, dat ek nie eers volgens die initiatief van my omstandighede, die initiatief van my situasies, my suksesse, my mislukkings, dat my mislukking nie my initiatief sal wees nie, dat my omstandighede nie die initiatief sal wees, hoekom ek bid nie, maar omdat ek 'n verhouding met U het, Here, en omdat Heilige Gees U my inlei tot gebed. Dankie Here, dat tussen U en my is die initiatief met gebed, en nie deur omstandighede nie. In Jesus naam. Dankie Here vir hierdie verbypad, verby my gedagtes, verby my emosies, verby selfs my eie wil, Here. Dat ek hierdie pad het van gebed waar maak nie saak wat ek voel nie, ek kan voor U kom. En daarom in gebed kom ek voor U en sê Here, vanmôre bid ek vir elke boetie en sussie wat hier emosionele warboel gaan, of dit stres of angs of mismoedigheid of depressie is of wat dit ook al sou wees, Here, intimidasie, dat ten spyte van die emosies met gebed daar 'n verbypad is, dat emosies gaan nie ons gebed kan blok nie, in Jesus naam. Emosies gaan nie ons gebed bepaal, die kwaliteit van ons gebed nie. So ek ons denke, Here, dankie dat verby dit wat ek dink om te bid, kom U Heilige Gees en U lei my. Verby dit wat ek dink om te bid, dit wat ek wil of nie wat, dit wat ek nie wil bid nie. Here, dat gebed 'n deur kan wees door die taal van my gees en waar my siel nie daardie taal verstaan baie keer nie. Ag Here, ek bid vir elke boetie en sissie wat hierdie gebed hoor, dat U hulle sal aanraak selfs om vrygestel te kan word, om te bid in tale. Here, dat hulle dit sal begeer om te bid in tale. Here, was soos wat U deur Paulus vir die kerk gesê het, nadat hy dinge moes aanspreek, Here, in die gemeente, dat hy gesê het, wat sal ons dan doen? Ons sal in die gees, met my eie gees, sal ek bid, basies dan in tale, Here, en ek sal met my eie hart, met my verstand, in my eie taal, sal ek tot U bid. Ek sal met my gees tot U sing in tale, Here, en dan ook, ek sal sing met die taal wat ek ken. Dankie Here dat U dit in my losmaak, en dankie Here dat daar hierdie deur is wat oopgemaak kan word, deur ook in tale te bid, die taal van my gees. Leer my Here, Heilige Gees, herinner my, om regtig hierdie deur van gebed oop te maak, sodat die ware ek in die diepte van wie ek is, dat ek sal kan bid op so 'n manier ook, dat ek sal onthou om so te bid. Dankie dat U vir my hierdie gawe gegee het, dankie dat U vir my hierdie kapasiteit gegee het, dankie dat U vir my hierdie vermoë gegee het om tot U te bid, dit wat my verstand nie eens verstaan nie, dat die swakhede in my emosies, in my denke, selfs met my wil, Here, dat ons verby dit kan gaan, Here. Verby dit kan gaan en perfek in U perfekte wil
volgens u perfecte gedagtes en volgens u perfecte emoties en gevoel kan bid, deur te bid in die gees, deur te bid in tale ook. Ek spreek het oor elke man, elke vrou, Here, en dat ons sal sterk word vanuit die taal van ons gees. Dankie Here vir dit, Here, en ek so bid ek vir die deurbrake vanmorgen, vir elke boetie en sissie, dat ons nie eens gekonnekteer sal wees met ons omstandighede, ons suksesse en ons swakhede nie. Maar nee, Here, daar sal eerstens 'n koneksie tussen hemel en aarde wees, as gevolg van die gebedslewe wat in ons heers. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.